Hallo, welkom julle. Ons is gou weer besig met so 'n nuwe reeksie vir opbou na die geboortedag van Christus, hier die einde van die jaar. Ons gaan so 'n reeksie vir julle maak. Ek gaan gou my klere aantrek en dit regmaak. Ek gaan nou 'n mooi video vir julle maak. Wees lank rustig. Ek is nou by julle luister so lank aan die musiek. Sien mekaar dan. Hallo julle, baie welkom weer vanavond. Ons begin nou in 'n baie opwindende tyd van die jaar in beweeg waar ons onsself voorberei vir die viering van die geboorte van Christus. Ander mense noem dit Kersfees, ek hou meer van die geboorte van Christus. En ek raak nie argumente betrokke watter dag dit was nie. Al wat ek weet is 'n tyd waar ons by mekaar kom om hulde aan die Here te bring. En wanneer ons dink aan die wonder van God se genade en liefde, dan dink ons aan die wyse waar hy met ons is. Mooi belofte hier in Jesaja reeds in die Ou Testament. In vers 14 van hoofstuk 7 van Jesaja, die Here sal daarom self vir julle teken gee. 'N jong vrou sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring. En sy sal hom Emannuel noem. Mense het gesoek na tekens, dis sê nee, dit teken sal kom. 'N jong vrou in die ou vertaling sien dat hulle vertaal daai ook as 'n maagd. En ons aanvaar almal dat hierdie teks is ook 'n verwysing na die geboorte van ons Here Jesus Christus. As daar nou iets is wat die versoeker by ons wil kom steel, is die liefde van die Here wat hy vir ons het en dat hy vir ons omgee en die gedagte dat ek voel God het my verlaat. Die oomblik wanneer mense so gat val, raak jy hopeloos, jy het geen hoop meer en jy raak baie gou moedeloos en die versoeker kry jou op 'n plek waar hy jou baie kan verniel. Maar wanneer jy kan sê, wyk Satan agter my en jy ervaar hoe die teenwoordigheid van die Here vir jou optel in die wapenrusting wat God vir ons gee, dan kan ons nou weerstand bied. So ek wil baie graag so met hierdie reeksie tot so Kersfees Nuwejaar net weer kom bevestig hoe voorreg dit is om te ervaar dat God is by ons. Onthou, hy verlaat ons nooit nie. Is ons wat ons gesig wegdraai van hom af en as ons hom nie sien dan sê hy, God het my verlaat. God het jou geskep, jy is sy skepsel. Hy het jou wonderbaarlik het hy geskep, soos die psalmis sê. Daarom weet ek die Here is by my. Mag het wees in hierdie kort reeksie dat die Here jou so kom bemoedig. Want ek weet, maak nie saak wat die omstandighede is nie, maak nie saak hoe donker dit is nie. God het jou nie verlaat nie en hy sal jou ook nie verlaat nie. As jy en ek wat die deur toemaak wat ervaar het ons om verlaat, maar God sal ons nooit verlaat nie. Kom ons hou vas in hierdie belofte. En ons eer die Here daarvoor. Kom ons bid net saam. Here, dankie vir die beloftes uit die woord en ook die bevestiging in ons harte soos die Heilige Gees met ons werk om te weet wat ons weet, wat ons weet dat U by ons is. Dankie vir die kosbare naam Emannuel, God met ons. Hemelse Vader, dankie dat U U seun vir ons gestuur het om ons vry te koop van al ons twyfel en ons moedeloosheid. En ons kommer in die donkerheid in ons lewe dat U vir ons lig kom gee sodat ons waarlik kan ervaar dat U is die wonderbaar raadsman. U is die ene wat ons geskep het en ons nuut gemaak het. U is die Vader wat ons baie liefhet. Seën ons dan in hierdie dag, seën my vriende, Here, ook wat luister na hierdie video en vriendinne en al die jong mense dat ons weer op nuut sal vashou aan die belofte en die teken van die geboorte wat vir ons gesê het, U het 'n plan gemaak en dit by ons kom woon en die Heilige Gees ervaar en kom bevestig dit ook so in ons harte. Amen. Ek weet nie waardeur jy gaan nie. Dis seker maar 'n menslike reaksie dat ons partykeer verlate voel, verworpe voel. Maar mag hierdie teken van die geboorte van Christus weer en weer en weer kom bevestig. Hy is Emannuel by ons. Hy het nie vir niks daai naam gekry reeds in die Ou Testament. Hy sê God het by ons kom woon. Hy het tussen ons gelewe, hy verstaan presies wie ons is en dis eintlik 'n mooi gedagte ook
in die saal wat ons wees om te weet, hy weet ons voel. Mag die Heere vir jou seën, en mag jy opbou na die geboorte van die Heere Jesus Christus hier, aan die einde van die jaar, mag jy regtig voel hoe dat jy meer en meer ervaar, dat hy is met ons. Heere seën vir jou, tot ons volgende week weer mekaar sien. Tot ziens.